Familie. Wyse. Welvaart. Is jou familie reg om wys met welvaart te werk? Welkom by die weeklikse gesprek waar kenners saam met families na eerlike antwoorde op moeilike vrae soek. Ontdek ware wyshede vir jou familie se welvaart. Baie welkom terug aan ons kykers, ons hoorders. Ons kykers kyk na die webinar of kyk op ons YouTube kanaal familie-wyse-welvaart. Ons luisteraars luister na Potgooi op een van die Potgooi platforms. Ek doen hierdie saam met Elmarie Venter. Hallo Elmarie. Hallo Willem, lekker om jou weer te sien. Ja, om te dink ons is deur die eerste twee van ons temas. Ja, so ons gesels in familie-wyse-welvaart, die naam van hierdie program vir 52 weke. En ja, die eerste 12 daarvan is agter die blad. So ons is in week 13. Gesels ons of neem ons elke week 'n vraag wat ons met wysheid en eerlikheid na antwoorde saam met ons kykers en luisteraars soek. So Elmarie, dalk vinnig iets oor jouself. Ja, ek gaan dit maar vinnig hou. Ek dink mense wat ons nie nou al ken nie, moet gou opvang. Ja. Ja, ek is by die Nelson Mandela Universiteit waar ek klas gee in ondernemingsbestuur, maar ek is ook direkteur van die familiebesigheidseenheid. En, die enigste een in Afrika. Die enigste een in Afrika, die eerste en die enigste een. Ja. En ja, my passie is by familiebesighede. Ek het baie jare terug en ek gaan nou nie sê wanneer nie, want dan gee ek my ouderdom weg. Maar het ek my doktersgraad gedoen oor opvolging in Suid-Afrikaanse familieondernemings. Ja, en dis my passie. Ek konsulteer al 16 jaar so op die kantlyn as my skedule dit toelaat. En ja, dis my passie om te sien hoe families ontwikkel en enige plek waar mense kan help. So ek glo maar dis maar my bediening en my roeping ook om daarbij betrokke te raak. So dis my baie groot voorreg, Willem, om dit saam met jou te doen. En veral tema 3, dink ek, gaan ek my bietjie meer verlaat op jou kennis. Ek dink jy is baie meer kundig in beleggingsbestuur as wat ek het. Ek onthou toe ek op Stellenbosch was dit een van die eerstejaars kursusse wat ek gegee het. En toe het ek baie geleer, ek dink ek het net so min geweet soos die studente, maar so raak mens wys. Maar ek dink, ek sien vreeslik uit daarna om veral by jou te leer in tema 3. Ja, nee, dankie Elmarie, is voorreg om hierdie saam met jou te doen. Ek dink wat baie lekker is ook hiervan, alhoewel Elmarie ook in die akademie werk, die feit dat sy konsulteer, en al hierdie jare se praktykondervinding het maak al ook 'n praktisyn. So ja, my eerste meestersgraad was in beleggingsbestuur, dit waaroor ons hier gaan gesels. Maar my lewe lank is ek maar hoofsaaklik in finansiële beplanning, welvaartbestuur. So hierdie is iets waaroor ek baie passievol is, entoesiasties is. So maar Willem, jy's nou netrig. Ek moet miskien ook net vir die hoorders en die sieners en die hoorders sê dat jy het ook 'n meestersgraad in teologie. En dit is 'n rare kombinasie. Kyk, as jy praat van geld, dan is daar nie altyd 'n dieper kant noodwendig daaraan nie. En ek dink dit is jou insig en jou wysheid hier is daarom verskriklik waardevol. Ja. Om nie net na die harde kant van geld en beleggings te kyk nie, maar ook te verstaan. Jy weet waar die individu en die persoonlike kant daarvan inkom. Ja, ek dink die morele kant hiervan raak toenemend belangrik. Ons gaan aan die einde van dag se episode gaan ons ook baie sterk daarop fokus. So, byt vas, hierdie gaan baie lekker en interessant wees. 9 temas. Ons is in ons derde tema. In die eerste een het ons gesels oor wat beteken om ryk te wees. Tweede tema het oor finansiële beplanning gegaan. Die derde tema gaan oor beleggings, maar om dan met wysheid jou beleggings te doen. So belê wys. So ons is in die 13de episode. So waaroor gesels ons hier, Elmarie? Ja, en as jy nou belê, hoe maak jy seker dis in lyn met jou doelwitte? Want in die eerste twee temas het ons spesifiek gepraat oor, jy weet, wat is jou visie vir verskillende bateklasse. So hoe maak ons seker dat ons ook reg belê en dat dit in lyn is met ons doelwitte? Ja, en jy gaan sien wat ek wil doen in hierdie episode is, ek wil nie net op ons finansiële doelwitte fokus nie, maar ek wil ook op nie finansiële doelwitte fokus van persoonlike doelwitte. Doelwitte, ja, is en baie keer die persoonlik. Ja. So jy sal hierdie waardeer. Hierdie kom uit jou veld uit van familiebesigheidsbeplanning en dit is die parallelle beplanningsproses wat ek net al hoe meer geniet. En waaroor ons nog 'n gesprek oor 'n PhD vorentoe moet hê. Maar hier's twee paaie wat bymekaar kom waar ons besigheidsbeplanning aan die een kant het, maar dan nou familiebesigheid die familiekant daarvan
en waar ons met die familie se waardes, maar ook hulle visie gesels, en uit daai visie begin gesels oor die besigheidsstrategie, die familiestrategie, en in hierdie proses ook seker maak, hier gebeur goeie bestuurstoesig, governance, dis alles deel van die parallelle proses. Maar hier is ook 'n parallelle kant tot die beleggingsgesprek. En die beleggingsgesprek, en dis heel bo op ons prentjie, hierso van waar die paaie by mekaar kom, is 'n beleggingsgesprek wat families moet hê aan twee kante. Dis 'n belegging in menslike hulpbronne en kapitaal, met ander woorde familielede wie in die besigheid wil werk, wat se beleggings maak ons in hulle, hoe ontwikkel ons hierdie talent binne die familiebesigheid en hoe maak ons dan verdere beleggings binne die besigheid. So dit bly altyd 'n baie belangrike vertrekpunt wanneer mense oor beleggings binne familiebesighede praat, maar ons gaan bietjie ook fokus op ander beleggings wat die familie op beurse maak, in markte maak, want die familie se belegging kan nie net beleggings in hulle self, menslike hulpbron kapitaal, en in hulle eie besigheid wees nie. Hulle moet ook hulle risiko's diversifiseer om buite hulle besigheid op ander plekke te belê. So dit gaan die hoof fokus. Willem, ek is nuuskierig om jou praktykervaring daarvan te hoor. My kollegas by Stellenbosch sê vir my dat gedragsfinansies en wat noem mense dit gedragsbeleggings, dit is ook iets wat verskriklik aan die toeneem is. Jy gaan as 'n familie wil jy dalk nie belê in iemand wat sigarette verkoop nie of ons gaan nou lekker daaroor gesels. Ja, so hier is die twee kante van die proses. So die belegging in die menslike hulpbron kapitaal en aan die finansiële kapitaal. Maar terug na markte, beursbeleggings. Die konsep van 'n bullmark, jy weet waar die mark lekker sterk hardloop en dan 'n beermark waar die bere uit is en alles verskeur en verslind. Dit sien ons tipies as ons na markgrafieke kyk. Jy weet mense kan net hierso in die laaste omtrent 30, 40 jaar op die Suid-Afrikaanse mark kyk, was die tye gewees waar markte 30, 40% teruggesak het. En dan ook die periodes wat het vat vir die mark om te herstel, net terug te kom na die vlakke waar dit was, voor die insinking. So dit wys dat daar beduidende risiko in markte ook is, weet in die ops en afs. En die prentjie wat ons hier op die skerm sien, is letterlik die maart maand toe die COVID-pandemie nou behoorlik in die wêreld pos gevat het. En ek kan daai dood veral in Italië, jy weet van mense wat daar nie voor plek in die hospitale was nie. En dieselfde tyd het ons die hele situasie gehad waar die draakoste van olie weet so duur was dat olie negatief op die beurse, jy weet, verhandel het. 'n maand later is Suid-Afrika afgegradeer na rommelstaat. Is jy so as jy kyk wat hierso met markte gebeur het, weet sommer net letterlik in die kwessie van 'n maand oornag is beleggings 20-30% af. So dis deel van die risiko's in beleggings, maar tog belê mense, raak hulle betrokke in besighede. En as mens nou na Maslow se, kom ons sê, se hiërargie van behoeftes gaan kyk, is dit so eie aan ons menslike bestaan in ons DNA. Daar's navorsing later gedoen, gegrond op Maslow, maar meer in verbruikersgedrag en in bemarking. So die artikel het in die Harvard Business Review verskyn. What does your customers really want? En jy sal hierdie herken as die Maslow, as die piramide. Maar heel bo in hierdie piramide gaan dit oor sosiale impak. En dit gaan daaroor dat ons in dit wat ons doen, selfs ons beleggings, onsself wil transcendeer. Ons wil van die wêreld 'n beter plek maak en ons wil onsself aktualiseer. Ons wil iets van ons vingerafdruk daar los. Ons wil onsself, jy weet, laat geld. So ons sien hierdie baie sterk in die wêreld van beleggings in wat ons noem ESG tipe van beleggings, impakbeleggings waar die mense sê of waar die breër publiek sê wanneer hulle belê, ek wil belê in 'n maatskappy wat die omgewing gesonder maak, waar daar goeie bestuurstoesig is, waar daar goeie sosiale impak ook op die breër samelewing is. So dink hierdie is 'n belangrike. Maar Willem, was dit episode 2 of 3 in tema 1 wat ons spesifiek die vraag gevra het, hoe bou mense goeie nalatenskap? Ja.
En dit geld ook vir beleggings. Absoluut. En 'n opmerking wat ek net wil maak, ek onthou baie jare terug toe ek eerste jaar was, want Maslow se motiverings teorie. Ja. En een van my kollegas nie baie jaar terug nie het 'n studie gedoen waar hulle Maslow gebruik het op beleggings. Ek dink al is dit 'n ou teorie, is dit 'n verskriklike praktiese relevante teorie vandag nog. Ja. Ek is baie bly jy praat van Maslow. Ek dink dit is 'n maklik verstaanbare teorie en ja, dis vir my baie interessant om dit te sien toegepas word in die wêreld van beleggings. Ek het dit nog nooit so aangedink nie. So dit is baie oulike teorie. Die prentjie op die skerm en ons kan dit in die show notes vir ons potgooi luisteraars en ook selfs die van julle wat op YouTube kyk, gaan kyk. As jy op die drop-down button in YouTube klik, die notas is daar, so jy kan teruggaan. Maar hierdie spesifieke prentjie op die skerm is 'n verdere verfyning van Maslow. So die vlakke is hierso, maar jy kan gaan sien, weet, dit word uitgebrei in tot in die fynste detail. En omdat ons verbruikersgedrag so presies kan meet, weet wat koop mense, waar koop hulle dit, hoekom koop hulle dit, raak hierdie eintlik 'n baie interessante veld. Maar heel bo, selfaktualisering en selftranscendering. So, gedragsfinansie sê vir ons, as mense gaan sit ons goed in boksies. So, hulle praat van mental accounting. En as ons gesels oor die doelwitte wat ons met ons beleggings wil bereik, dan gaan kyk mense tipies na 'n spasie van wat is noodsaaklik. Met ander woorde, wat gaan my oudag of my aftrede, my brood en botter oudag moontlik maak of veilig maak? Of as ek een of ander finansiële krisis het, waar is 'n noodfonds? As ek my werk verloor of een of weet, waar kan ek geld gaan kry waar ek weet daar's vandag sê 100 000 rand of 'n miljoen rand in en ek gaan nie môre 'n verrassing kry en die marke 30% teen my gedraai en nou sal ewe skielik net 70 000 rand of 700 000 rand hoor nie. Ja. So daai noodsaaklike houer, dan 'n belangrike houer waar ons nie so konservatief kan wees dat die ander twee risiko's waaroor ons al gepraat het, die risiko's van inflasie en langslewendheid teenoor ons werk nie, maar waar ons ten minste teen die krag van inflasie gaan werk. Dit kan ons belangrike houer noem. Okay? So dit gee nie vir ons 'n ou dag wat menswaardig is nie, dit gee dalk vir ons 'n ou dag waar ons nie net 'n dak oor ons kop het en 'n bied het om op te slaap en iets het om te eet nie. Het geef ons uitdag waar ons dalk ons lewensstandaard meer kan handhaaf. Maar die derde mindset. Kan ek gou skus ook 'n goeie voorbeeld Willem, ons al twee is in daai situasie en dis 'n duur storie, maar ek dink 'n belangrike een wat daar inpas is om jou kinders te laat studeer. Verseker. Dis 'n belangrike ding, so mens wil al graag jou kinders moet spandeer, maar dit raak 'n duur ding. Nee, verseker, ja. En dis 'n belangrike ding wat ons moet doen. Al erf hulle dalk nie baie nie, moet ons seker maak ten minste ons laat hulle met 'n goeie opvoeding. Opvoeding, nee. Goed, ons derde houer hierso het met aspirasie te doen. En dis waar welvaart in die wêreld eintlik geskep word. In sekere aandele, maar baie keer as mens nog verder gaan en selfs hoër risiko neem. In 'n nuwe besigheid, 'n venture capital tipe van belegging gaan maak of aan privaat ekwiteit deelneem en waar mens regtig 'n risiko berekende risiko maar hoër risiko gaan neem. Dit sou in daai iets soos Bill Gates wat betrokke geraak het by malaria programme in Afrika en so voort. Is dit aspirasie? Is dit dink jy hy wil hê mense moet hom onthou daarvoor? Dink jy dis aspirerende? Ja. Doelwit? Dis aspirerend op 'n ander manier. So dit het met sy nalatenskap te doen en dit het absoluut te doen met waarvoor hy wil onthou word. Maar as hy in Microsoft in 'n nuwe stuk tegnologie gaan belê wat hy nie weet wat die uitkoms daarvan is nie, is dit dalk meer finansiëel aspirerend. Maar ek gaan vir ons 'n prentjie op die skerm gooi. So hierdie raamwerk van denke kom van 'n teoretiese fisikus wie 'n nie-lineêre wetenskap gespesialiseer het, persoon met die naam van Ashwin Shabra. Dis sy prentjie wat op die skerm is. So hy het later in finansies betrokke geraak en ook 'n baie prominente rol in Merrill Lynch byvoorbeeld vir baie jare vervul. En hy het akademies geskryf hieroor en hy het navorsing ook gedoen. En hy het gaan sê, as ons nou na die prentjie gaan kyk, hierdie veilige mandjie het met jou persoonlike risiko te doen. So hier wil jy likwiditeit hê, jy wil veiligheid hê. Jou middelste mandjie
neem jy markrisiko. So jy sal in aandele en effekte en sulke beursgenoteerde tipe van instrumente belê. So jy neem uiteraard meer risiko op die spektrum in hierdie middelste mandjie. Die aspirational spasie gaan daaroor waar jy nie net jou leefstyl handhaaf nie, maar waar jy jou leefstyl en mense om jou, selfs mense in die wêreld om jou se leefstyl verbeter. En dit is die aspirational kant. So daar's definitief 'n finansiële kant daarin, maar daar kan ook 'n sosiale en selfs 'n geestelike kant daarin wees. So wat sê jy, Willem, is daar meer risiko dan by aspirasie, risiko dan by persoonlik, sê jy daar ook? Ja, definitief. So ek wil dit vir ons luisteraars en kykers miskien net aan die hand van Suid-Afrikaanse finansiële instrumente prakties maak. So op persoonlike risiko het jy 'n portefeulje, maar dis meer 'n kontant portefeulje. Hoogstens dalk inkomste tipe van instrumente, geldmarkinstrumente, staatseffekte. Goed wat nie geweldige markfluksuasies en maklik likwid kan wees. Ja, absoluut ja. So dink hier aan as kontant inkomste genererend, maar jy gaan sukkel, inflasie gaan jou hierso vang. Mm. Maar ten minste gaan die markbewegings nie hierso so sterk teen jou beweeg nie. As jy na ander die middelmandjie kyk, begin jy nou meer deelneem aan aandeel en eiendomstipe van beleggings. So dis tipies waar ons in ons pensioenfondse, in ons uitreaniteite, belastingvrye spaarbeleggings, aandele portefeuilles sal belê. Die hoogste risiko mandjie hierso is waar ons absoluut gaan deelneem aan hoë groei temas. Dit so jy kan dalk dink in die wêreld gaan daar 'n ontploffing wees en navorsing rondom gesondheidssorg en die mediese vooruitgang in daai tipe van tegnologie. Dan sal jy in biofarmaseutiese maatskappye byvoorbeeld gaan belê. As jy glo kunsmatige intelligensie gaan in die wêreld belangrik raak. Robotics, ek weet nie wat 'n goeie Afrikaanse woord daarvoor. Robotte, ja, maar robotte en vervaardiging en al die tipe van goed. As jy glo dit is die toekoms, dis nie noodwendig jou standaard weet beursbeleggings nie. As jy aan daai hoë groei temas wil blootstelling hê en jy aspireer om buitengewone opbrengste te kry met die risiko's waarmee gepaard gaan, dan is jy in die aspirerende risiko mandjie. So dink dis 'n baie handige manier wat Ashwin Shabra hierso vir ons leer om jou risiko te gaan versprei. Dis drie verskillende tipes risiko's, maar jy kan eintlik nie bekostig wanneer ons oor beleggings gesels om nie oor tyd deposito's in al drie mandjies te maak nie. As jy al jou geld in die aspirerende mandjie sit, kan jy potensieel alles verloor. As jy alles in die middel gaan sit, kan markte so op en af wees dat as jy geld nodig het, dan het jy dit nie aan die likwiditeitskant nie. As jy goed veilig speel, maar jy gaan sit alles in die likwiditeitskant, dan gaan inflasie en langlewendheid jou vang. En omdat jy niks in die aspirerende, weet, hoë groei mandjie het nie, gaan jy nie eintlik beduidende welvaart in die proses bou nie. So ek dink dis oor 'n beter balans. Ek dink hier's enorme wysheid. So gebalanseerde portefeulje en gebalanseerde beleggings gaan nie net daaroor om 'n goed gediversifiseerde, kom ons sê middelportefeulje te hê nie. Gaan daaroor om 'n noodfonds aan die een kant te hê, maar dit gaan ook daaroor om hoë risiko weet na die ander kant te neem. Goed. So ons gaan 'n kort breek neem vir handelsflits. Dankie aan RIG adviesdienste wie hierdie vir ons moontlik maak. Gaan loer gerus op hulle webwerf. Ons is primêr 'n beleggingsadviesbesigheid. So daar's 'n klomp kosbare inligting materiaal op ons webwerf. 'n maandelikse marktop maandeinde. Ek dink een van die min in Suid-Afrika wat in Afrikaans geskryf word. Ek skryf dit elke maand. Ja, dis op ons webwerf. Gaan loer gerus. Ons is nou terug na die handelsflits. Hoe gaan dit met jou geld sake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dis wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart. Ja, so baie dankie aan RIG wat hierdie vir ons moontlik maak. Elmarie, ja, ek het gesê
Weet, wanneer ons oor beleggings praat en ons wil seker maak dat ons beleggings help ons om ons doelwitte te bereik, dat dit nie net ons finansiële doelwitte is nie. Ja. Sê gou weer die drie kategorieë van doelwitte. So dis baie belangrik om aan die een kant veilige beleggings te hê, met ander woorde dit wat absoluut noodsaaklik is, maar ook in die middelkategorie goed te hê wat belangrik is. Goed wat ons gaan help om inflasie oor tyd uit te presteer en dan eintlik ook seker te maak dat ons die risiko van langslewendheid hanteer. Maar as ons werklik welvaart wil bou, moet ons ook deposito's en beleggings in die meer aspirerende mandjie maak waar ons aan hoër groei temas deelneem. Goed. So dis die aspirerende die derde een. Maar ja, so moet ons ook aspireer om van die wêreld 'n beter plek te maak. So dis nie net die finansiële kant van beleggings nie. Dit is ook die impak kant daarvan. So ek gaan op die skerm gaan ek 'n prentjie laai. Nou mens kry toenemend in die wêreld van beleggings kry mens beleggingsinstrumente wat 'n klomp beleggings oor een tema in een instrument saam groepeer. Nou, hier is een van die nuwe temas. Dit staan baie keer bekend as ETFs, iShares, die tipe van goed wat bekend staan as die iShares Evolved US Media and Entertainment ETF. So mense het agtergekom in die pandemie dat mense baie meer aanlyn is en baie meer na aanlyn vermaak soek. Hulle kon nie uitgaan nie na teaters toe gaan, sulke goed nie. En hier's 'n klomp van hierdie beleggingstemas en maatskappye saamgegroepeer in hierdie beleggingsinstrument. Nou, as mens dieper in hierdie instrument gaan kyk, dan sê jy sien, hulle noem dit 'n ESG Investing Socially Responsible ETF. Maar as jy nou die fynskrif gaan lees, Discover Adult Entertainment ETFs. Nou die voorbeeld wat ons nou gekyk het word geklassifiseer onder hierdie. Onthou, hulle sê dis socially responsible. Companies that engage in adult entertainment could be involved in either the production and the distribution of products such as pornographic magazines, operations of establishments providing 18 plus entertainment activities and providers of television programming with adult themes. So dit is nou wat hulle sê is socially responsible. Sure. So as jy nou per ongeluk, jy dink weet entertainment is groot, jy wil deelneem aan hierdie tema, jy sien dit dalk as 'n hoë groei tema, so jy dink hier's ek nou in my aspirerende mandjie in, dan tref jy nou 'n klomp morele moeilikheid hier. Dis nou die predikant in my wat nou wakker raak hier. So as jou waarde is dat jy wil nie aan dobbel deelneem nie, jy wil nie aan pornografie deelneem nie, dan jy nou spreekwoordelik hier in die leeukuil ingestap. Ja, en op die duiwelse voorstoep gaan speel. Ja, so dis die moeilikheid met hierdie goed. So beleggings is nie moreel neutraal nie. En wat die wêreld beskou as sosiaal verantwoordbaar. En wat jy dalk volgens jou waardes as verantwoordelik beskou, mag jy geskok wees verskil van mekaar. So ek dink dit is baie belangrik. Ja, maar selfs al vat mens iets soos wat 'n normale mens soos ek wat nou nie elke dag in beleggings werk nie. Jy weet, wat 'n maatskappye groei is die Chinese maatskappye in aandele en goed baie keer. Nou sien ek met die, is dit die wêreldbeker sokker, wat... Nou, Dakar, waar is dit? Dis in... ek het dit nie nou gevolg nie. In die Arabiese wêreld, maar daar is nou, gisteraand het hulle nou weer gepraat oor hoe baie atlete wil nie gaan nie, want as gevolg van human rights, mense handel wat uitgebuit word in arbeid. En dit is 'n baie interessante ding, want daar's baie maatskappye wat dalk vir jou baie goeie opbrengste kan gee, maar as jy bietjie dieper gaan kyk, nou, jy weet hulle met 'n fyn kam, dan mag dit heeltemal teen jou doelwitte wees. Ja. Want ons is besig met die tema, hoe belê jy dat dit in ooreenstemming is met jou doelwitte? Ja, hier is baie belangrik. So ons het by RG die sê ding en julle dit in die online nuusflits het julle dit gehoor, hoe jy geld maak, jy weet, maak saak. En jy moet weet wat jou persoonlike morele etiese waardes is. Jy moet weet waaraan jy belê is. Jy moet hierdie goed, moet jy eintlik gaan belyn met mekaar. Jy moet met die etiese skerm wat jy het, morele skerm,
moet jy deur jou beleggings gaan filter. Jy moet gaan kyk watter van jou beleggings oortree jou persoonlike waardes. En dan kan jy nie daarin belê wees nie. So, ons het in die begin gesels oor die bulle en die bere. Die gevaarlike goed hierso Elmarie is nie die bulle of die bere nie, maar dit is die goue kalvers. Wat hierdie bulle langs die pad het. En daar's 'n goeie boek wat vir ons sê voor hierdie kalvers mag ons en moet ons nie buig nie. Ek dink dit is die wyse raad. Jy mag gaan loer gerus in RG se skool van wysheid vir welvaart. Ons het heelwat online kursusse oor beleggings volgens waardes. Hier's ook 'n hele paar kursusse onder andere reeks wat ons verlede jaar saam met ontbytsake gedoen het waar ons 5 episode se 'n halfuur lank waar ons oor verskillende aspekte van beleggings gesels. Dit was baie interessant, ek dink. So gaan loer gerus in ons skool van wysheid vir welvaart. Dis ook aanlyn as 'n toep, 'n app in die Android wêreld beskikbaar. So julle is baie welkom om daar te gaan loer. So 'n vraag miskien na ons kykers en luisteraars vir die week. Nadat ons nou met 'n moeilike vraag gewerk het, ons vir julle 'n vraag gee om mee te gaan werk. En dit is jou beleggings toepaslik toegewys om jou doelwitte te bereik, jy weet. So of dit nou moreel eties is en of dit in die regte mandjies is, gaan maak seker jou geld word reg belê. Ja, baie interessant. Dankie Willem. Ja, ons volgende week gaan ons bietjie na opbrengste kyk, wat ook belangrik is, weet. Hoe kyk ons dat ons realistiese verwagtinge rondom ons beleggings se opbrengste het? Baie interessant. Goed, dankie Willem. Lekker saam met jou hier gekuier. Gaan loer gerus op RIG se webwerf ook, rig.co.za. Tot volgende keer, mooi bly. Totsiens Willem, totsiens almal. Volgende keer gesels ons verder oor wyshede wat families nodig het vir ware welvaart. Familie. Wyse. Welvaart.